Van aktrise tot aanbieder en nou mama, my gas vanmiddag, Mandy de Plooy, of is dit nou baard? Het jy 'n watertjie sê? Ag nee, wat? Nee, ek het gedink, dit is lekker om 'n bietjie de plooy te hou, want ek was baie jaloers op my skoonsissies wat de plooy kon kry en ek moes dit verloor. Ek is lief vir my van man, maar ek is Mandy de Plooy baard, net de plooy. Ek geniet om nie. Well, either way, Mandy de Plooy, baie welkom en dankie dat jy kuier. Ag, dankie vir jou. Hoorie, so jy letterlik voor Suid-Afrika se oog groot geword. As ek dink waar ek jou eerste keer ken het, was Igoli. Nou wil ek jou gou terugvat na jou kinderjare toe. Waar is jy gebore en waar het jy groot geword? Well, ek is gebore in Johannesburg. Ek het in dieselfde huis gebly tot ek uit die huis uit is om op Stellenbosch te gaan studeer. En wat jy nou sê van groot geword, ek het nog altyd 'n liefde gehad vir hierdie vermaaklikheidsbedryf, want my pa, van dat ek kan onthou, is in die industrie, wel en voor ek nog gebore is, was hy al. Jy het altyd geweet hierdie, dit is wat jy gaan doen, in die industrie bly? Ek het nie noodwendig gedink ek gaan hierin bly nie, maar ek het drama queen was ek van die gate go up. Daarom iets wat ons in gemeen het. Exactly! So nee, ek was super lief daarvoor. En toe ek het eintlik my twee ouer broers, hulle het ook oorklankings gedoen, saam met my pa, ons almal het my in sy voetspore half gevolg. So dan ek saam gegaan, het klein dogtertjie, ek dink ek was soos 3 jaar oud, dan gaan ek saam en toe die een keer, toe kort hulle 'n stem vir 'n dogtertjie. En toe sê hulle, maar wil jy dit nie probeer nie? En ek sê, ja, great, maar kon nie eers by die mikrofoon bykom nie, so ek moes op 'n boksie glo staan. Ek het nie onthou nie, hulle sê het vir my, maar anyways. Het het van daar af toe begin het, en toe was ek in reeks, soos Saartjie en sulke goeietjies as kinders. So die begin met stemwerk? Begin met stemwerk, en toe nou TV, Saartjie, Hannibal se toere, op skool die Samaritaan, sulke tipe goeders. Ja, so ek was gaande. Oor ek love it. Nou, ek het 'n paar foto's in die hande gekry, ou foto's van jou, en by the looks of it, jy het 'n baie kleurvolle jeug gehad, as ek kyk na konserte wat jy gehou het. Wat is die grootste les wat jy as kind geleer het? Ja, ek dink dit is baie keer moeilik, jy weet, om te sê 'n les wat ek geleer het. Kleurvol, absoluut. Jy weet, mens wil baie keer half so kan sê dat ek hierdie donker of ek het hier geleer en ek het hier dit, maar ek het 'n ongelooflike jeug gehad. My ouers is amazing. Ek is so lief vir my ma en my pa. Ek het my eie gesin en nog steeds is hulle vir my. Ek moet hulle bel om raad te vra. Dis toch waarvan familie staan is. Ja, en my broers, my ouer broers, soveel as wat ek hulle dalk moontlik met tye gehad het, as hulle my in 'n kas toesluit en die ouderend inspuit, omdat ek hulle irriteer, is hulle, jy weet, iemand moet aan my broers raak en sal ek, dan kom daar iets in my uit wat die mense iets sal aandoen. So ek is so lief vir my gesin en ons het eintlik soms dalk in 'n boksie groot geword, want jy weet, mense het nie geweet wat dalk in die buitewereld uit aangaan nie. So ek dink die les wat ek geleer het, is nie noodwendige les nie, maar die waarde in familie. En nie net as 'n kind nie, maar dat jy 'n kind bly tot die dag wat jy doodgaan. Ek hou daarvan. Jy bly 'n kind en hulle bly jou ouers en dit bly jou ouer boeties, hoor. Moenie dink hulle dinge verander nie. O nee. Nou as ek vir jou sê jou kinderdae, wat is die eerste ding wat opkom? Boomklim dalk? Het jy ooit boom geklim? Ek het net broers, asblief, ek kon eers 'n babie in my huis. Ek het een babie gehad en toe knip ons die hare af en dit het gegaan. Ek moes rugby speel en ek dink die, kom ons sê die most feminine tomboy wat daar is. En ek sou sê lag. En ons het gesing. Ons het baie gesing, altyd geharmonise en gelag en ag nee. En konsert gehou. Nou, van die foto's is omtrent, jy het gesê, matriek se kant. En in een van hulle is jy aangetrek soos 'n ou maatjie. Kon nie onthou wat dit, vertel ons van daai opvoering. Dit was, weet jy wat, as ek nou reg onthou, was dit ons leerlingraad wat 'n konsert gedoen het. Ons jaargroep was, ons was klomp aktrises, hoor, ooggenade. Ek dink al die arme ouens wat in ons jaargroep was, het gesidder, want as die girls besluit het, dan moet 'n konsert wees, dan het ons dit gedoen en ons het hulle ingetrek en hulle moes maar net doen wat ons sê. Vinnig. So toe het ons een of ander vir die leerlingraad het die skool bietjie geëntertain en ja, ek het die ouma karakter gespeel. Nou moet ek jou vra, skooljare, toe jy klaar met skool, het jy dadelik geweet wat jy gaan doen? Was daar ander planne gewees? Vertel ons bietjie na skool. Ja, ek het ek was absoluut mal oor die industrie en ek was mal oor acting spesifiek, maar ek het net gedink dit is mos nou vir die lekkerte. Ek het nie gedink dit is 'n werk nie. Ek gaan mos nou nie dit doen vir 'n lewe nie. So, ek wou nog altyd in die besigheidswêreld wees. Ek het myself gesien in 'n suit met 'n
tas en jy weet CEO van die company. Want my pa het hierdie ongelooflike balans in sy lewe. Hy was nog altyd in die industrie. Hy is nou nog 'n omroeper in die Kaap by Radio Tygerberg en hy is maar hy was ook hy is in PR en hy doen bemarking en alles. So ek het daai gesien en daai was vir my fascinerend. So ek het gedink dit is wat ek ook gaan doen. Toe ek nou klaar maak met skool, was daar nou nie eers 'n kwessie dat ek gaan aanhou met enige drama werk nie. So ek het op Stellenbosch die kursus toegepaste waarheen beleid gestudeer. Dis 'n bestuurs kursus. Jy weet, so dis vir die corporate wêreld. Wat tog later belangrik of wat belangrik is, ek meen baie mense vergeet dat even in die vermaaklikheidsbou, dis 'n besigheid. Ja, ja. Jy moet jouself kan bemark. Natuurlik. Dis 'n absolute besigheid. Nou, was daar enigstens 'n ander droom of was dit korporatief en vermaak? Was dit die droom gewees? Jo, weet jy wat, ek is baie erg oor sport. Ek's nou nog baie baie groot sportliefhebber. Ek het altyd gesê ek was baie erg oor atletiek en hokkie spesifiek, maar eintlik alle sport. En ek het altyd gesê die man met wie ek moet trou met rugby wel beter as ek kan pas. So toe het ek hom gekry. En so ek dink dit was ook. Ek het baie keer dan sê ek vir my ouers en sê ek, "Wat dink hulle gaan ek eendag gaan ek in die kulturele wêreld ingaan of in die sportwêreld?" Want jy weet sport dan dink ek ek weet nie, ek het seker gedink ek gaan die Olimpiese spele toe gaan of iets. en dan as my pa vir my sê, "I don't talk in die kultuur," dan ek half teleurgestel. Ja, jy was sport, dit is jy doen. Hoe gaan ek nie? Sien pappa my nie op haar podium nie. So, ek dink dit was ook 'n droom, maar ek dink dit gaan weer eens terug na my kinderwêreld toe. Weet jy wat was ook 'n ding wat vir my uitstaan is dat my ouers het vir my nooit, alhoewel ek sê net nou in 'n sport dalk geblink het, het hulle nooit my geforseer om net daai 4 ure 'n dag doen dit en dit. Die balans wat in ons huis was, van doen dit, speel nog, wees 'n kind, kultuur, sport, bietjie akademie ook. Jy weet sulke tipe goeders. Ja, die balans en dit het gemaak dat ek dalk baie drome gehad het en dit self kon half uitfigure soos ek aangaan. Ek hou daarvan. Dit is goed om balans te hê, ja. En ook om 'n kind te laat groei in sy eie skoene. Ek love dit. Ja, ja. Maar daar het jy dit, die blondie wat 'n rugbybal kan pas soos niemand anders nie. Ons is later weer terug en dan raak ons 'n bietjie persoonlik met Mandy Deploy, bly net by is. Jy kyk natuurlik Lekker Celeb en ek kuier saam met Mandy Deploy. Nou, jy het nuus. Jy's swanger met jou tweede babietjie. Ja. Soos jy hier sit. Ja. Jy sê lekker goed, hoor. Dankie, ek voel nie net wenig so goed nie. Hierdie enetjie is 'n bietjie erger. Hoor jy, so hoe verander ma wees 'n mens? Doen dit enigstens, hoe oud is jou oudste nou? 19 maande. Dit verander drasties alles. Jy kan nie eers Janie slaap. Dit is ek het altyd gedink wat ek het nog al gesê, die liewe Here sal vir my verseker nie, want ek love slaap, ek hou van laat slaap en baie slaap. En ja, en ek het altyd gesê die liewe Here sal vir my nooit 'n kind gee wat nie slaap nie en sulke goeders. Toe kry ek 'n seentjie wat koliek het en reflux en tot op 8.5 maande elke 15 minute deur die nag wakker was, elke 15 minute. As jy aan diens was, het jy 'n uur en 'n half in die aand geslaap. So wat sin vir humor. Ja, dit is almal bad. Maar ek dink mense liggaam maak ook reg vir dit, né? Jy een of ander manier, jy cope net. Nee, verseker, dis eintlik ongelooflik. Ek onthou toe Jandre begin slaap het, ons het op die Andy sleep training gedoen, want ons het besef as ons so moeg is, moet die arme kind ook moeg wees. Toe ons nou begin slaap, toets ek meer moeg as wat ek was toe ek nie geslaap het nie, want nou is jy half, jy weet, jy adrenalien en mense cope, man. Want dis so die moeite werd, alles. Ek dink ons voordeel was ook oor ons ons het baie lank gewag. Ek het verskriklik lank gesukkel en hy is regtig klein wonderwerkie want hulle het my 'n 0% kans op die einde gesê die dokter het my gegee het my 1% kans om ooit swanger te raak. En ons het al die goed soos in vitro en alles gedoen. En wat nie gewerk het nie. Ons is deur, jy weet, 'n lang pad en toe op die einde toe kom ons klein wonderwerkie. So ek dink dit maak jou reg om jy besef wat se groot wonderwerk dit is. So maak nie saak wat nie, jy vat alles. Jy vat die en nou die weer een tweede nou op pad. Ja, ons is amper half geskok. Kyk, ek hou al so net oor die 4 maande. So dit is al 'n entjie en dit lyk of dit op hierdie stadium sê die dokter is hulle so 98% kans dat dit 'n dogtertjie is die keer. Oh, wow. So het jy al begin praat oor name? Ja. En as dit 'n dogtertjie is, kyk, ek wag vir 100% want anders op die einde ek ken daai wat hulle dink dit is en dan op die einde dan verander dit. As dit 'n dogtertjie is, gaan haar naam Sumay wees, want ek het nog voor ek swanger geraak het, maar nog voor ek in vitro gedoen het, het ek eendag 'n droom gehad wat ek half
'n woord gekry het oor hierdie naam Sumei wat ek ken dit nie, ek ken nie iemand wat Sumei is nie en ag daar's 'n mooi betekenis. Ek en jy kan 'n ander dag daar praat want dit is so 'n lang storie. Jy sal vir ure hier sit oor wat die nou daarna gebeur het en toe sê ek goed, as ek eendag 'n dogtertjie kry. Kyk, ons gee nie om nie. Ons het nooit omgegee nie. Seentjie dogtertjie, ons soek net kinders en gesonde kinders. So maak nie saak wat nie, maar as ek 'n dogtertjie kry, sal haar naam Sumei wees. En dan hoopelik het sy ma se sportiewe gene want dit is ook 'n baba. Ja, wel, weet jy, kyk ek dink ek is sportief, my man. O, genade. Skalk is nou weer op 'n ander vlak. Ek sou dalk nog provinsiaal iets kon doen. Hy doen alles SA. Hy is so 'n overachiever, is net nie snaaks. Nou, kan jy jou gunsteling sportster kies? Sal dit rugby wees, reg Afrikaanse boeremeisie? Maar, sorry vir julle, dan is dit vir die stommers. Ai, ai, ai. Berry, die meisie kort bietjie. Baie anti-blauwe, baie. Maar my man is 'n leeu, so nou, as die leeus en die stommers speel, is dit groot. So eintlik moet ek nie sê, my gunsteling een is rugby nie, want dit is oorlog in ons huis. En nou, om te moet kies wat genre gaan wees, dan koop Skalk vir hom een of ander leeus overall, toe hy die naweek op Ellis Park was. So nou, oor 2 naweke is ek in die Kaap, sal ek Nieuweland toe gaan en ek sal 'n BP pakkie gaan koop. En op die einde van die dag gaan hy uitdraai as 'n blauwe. Not no way. Nee, hy kan nie drie tanders speel, maar hy kan nie 'n blauwe wees nie. Ek wil gou terug wat Igoli toe. Dis waar ek jou eers leer ken het as Lara op Igoli. Ja. Dit was 'n dis nou al ons het nou 'n bietjie gepraat. Dis al 'n rukkie terug, né, nee, yes. Wat jy op Igoli was. Ek was 21 toe ek daar begin het. Ek word hierdie jaar 33. So, ja, ek bedoel dit is vir ewig. Dis 12 jaar gelede wat ek begin het. En dit is 6 jaar. Nou van hierdie foto's kyk wat ek in die hande gekry het. Het jy vriende gemaak ook op stel? Wie mis jy? Mis jy mense om weer gewerk het? Jy weet, dit is regtig 'n klisjé en ek weet daai wat jy sê, jy soos 'n familie by al die werke, maar wanneer jy in 'n sepie spesifiek is, is jy 5 dae baie keer by Igoli, 6 dae 'n week van 7:00 die oggend, soms nog vroeër, tot baie laat in mekaar se spasie. Jy daag op soms in jou pyjamas, want jy stort by werk, jy make-up en hare en alles word daar gedoen. So jy sien mekaar op die slegste, op die beste, op jou hartseer dat hy op alles. Daai is jy so mekaar se spasie dat dit word nie anders nie. Nee man, ek het hulle meer gesien as wat ek vir Skalk gesien het. So ja, ek het ongelooflike vriende. Ek nou nog met Lindy, Corien. Ek bedoel met daai mense sien ek gereeld en dan een van my beste vriendinne is Michelle Beeling. Ek bedoel ons sien mekaar, ons bly nog naby. Sy was destyds een van my bridesmaids toe ek 7 jaar gelede getroud het en nou ek het haar baby shower gereël, sy reël my baby shower. Jy weet so nee. Maar op daai noot, hier's 'n foto wat jy vir my moet verduidelik. Verduidelik. Dis nou obviously jy en Michelle Beeling. Wat gaan aan op hierdie foto? Dit was ons grootste droom dalk. Okay, hierdie was my teasers. Ek gaan nie gewoonlik teasers doen nie. Ons het 'n toneel gedoen. Ek en Michelle, ons twee karakters en dan nou ander twee. Dit was nog Tamron de Toey en Michelle Pinaar. Dit was nou ons vier girls en in die Goli het hulle, dit was nog teasers, maar ons het by teasers in Rivonia geskiet toe Lali Jackson nog geleef het. En die hele toneel was hoe ons in sy pink Cadillac gery het. En ons vier min wetend, jy weet, ry toe nou nog in die pink Cadillac en die kamera's op en is nou in die toneel, want dis nou, ek dink dit was nog Candy se man Joe wat iets vir ons gereël het of so aan. 'n girls night en ons waai vir die mense en hulle toe en ons dink net, "Jesus, maar die mense is vriendelik." En toe na die tyd sê vir ons hy gaan een keer 'n week met vier van sy strippers uit. So dis hoekom die mense hulle gedink ons is sy nuwe toevoeging. Nee, ag ja, het ons daar geskiet en dit was nou eintlik 'n baie lekker dit was nou deur die dag. Maar ons het ek onthou Lali het nog vir ons elkeen hierdie baadjies gegee, so 'n bomber jacket. Maar nou is daar so 'n teasers logo, dan na die tyd probeer ek haar logo afhaal. Dit is baie nice baadjie, maar dit's nog 'n bietjie erg om met daai logo te loop. Nou moet ek jou vra, as die kameras afgaan, wie is Mandy eintlik? Wat doen jy om te ontspan? Ja, jissie, ek doen so baie. Kyk op nou het dinge verander, want nou jy weet bestee ons baie tyd saam so met ons seentjie, Jandre. Maar vir my is vriende, familie en nou my man is ongelooflik belangrik. So ons het soveel goed en ons het twee Jack Russells. Baie keer dan gaan ons Walkhaven toe en ons gaan stap met die honde en ons gaan hou piknik daar. Of vir ons is dit regtig soms om by die huis te lê en TV te kyk of 'n fliek te kyk. En ons kuier verskriklik baie met ons vriende. Ons het vriende wat soos jy weet boeties en sissies is. En om 'n braai te hou en 'n kuier saam met vriende is die mees ag dit nou in daai lysie het ek nie gehoor dat jy sê tuinwerk nie. Ek kan jou nog gesien met 'n sonhoed in die tuin. Dis nie werk is 'n basis hoor. Ons hou van tuinwerk. Ek sou sê Skalk doen dit
Neer, maar ek sal toch gewinnig sê wat gedoen moet word. Ek dink ek het die visie en hy voer het uit. Maar ja, ons werk in die tuin uit. Ek hoor nou nog interessante ding met iemand wat sê, nee, my man dra die broek in die huis, ek sê net wat sy kleur. Dit is een baie goeie. Dit is goed. Lekker Celeb. Welkom terug, jy kyk Lekker Celeb en ek kuier saam met Mandy De Plooy. Gou vinnig, jy het jou droomman ontmoet en getrou, het nou nog gesê, baie vroeg. Like, hoe lang is jy nou getrouwd? Ons is al 7 jaar getrouwd, ek was 25. So dit is nog nie te vroeg nie, maar... Nee, dit is glad nie so vroeg nie, maar ek denk baie keer vandag se tyd, en ons het gedink, ons ouers en ons oma's baie vroeg getrouwd, of baie jonk. En ek het gedink, jy weet, mense ons seker maar eers 28, 30, so... Maar ons is al baie lang saam, en as jy weet, dan weet jy. Ja, so. Dis wat ek jou vraag, hoe weet jy? Kyk, jy kan nou seker die cliché van... Ek gaan dalk vir jy nou die story vertel van ons wat ontmoet het en 2 keer uitgemaak het. Okay. Ek gaan nie noodwendig weer sê, toe ek hom gesien het, toe weet ek al die rest van my lewe nie. Ek weet nie, dat ek was mal oor hom. En ons het geklik. En ons het soveel goed in gemeen. En ons families het goed in gemeen. Ek bedoel, ons ouers gaan nou hierdie jaar vir die 2de keer saam oor see. Oh, jy weet, so, ons het soveel goed wat net werk. Maar ons was ook jong man, ek het hom ontmoet toe ek 20 was. So goed het my ander en toe ek by Goalie begin en hy sing en hy weer red. So ons tye het so verskillend gewerk, so baie keer het goed teen mekaar gewerk. Maar my ding was, toe ons uitgemaak het, toe ek en 'n vriendin, Marguerite Wheatley, wat saam met my in die Goalie was, ons het gaan ski in Oostenryk. En ek onthou dit as oor Kersfees, so nou is ek miserably alleen daar op Kersfees, want nou is ek nie sonder my familie en ek sê vir die dag, hoor jy, ek gaan 'n bietjie alleen ski en ek gaan sit bo op 'n berg en is net wit en ek is alleen en ek huil en toe besef ek mis hom. En dit is hoe ek geweet het. Enige verhouding is nog werk, nee? Ek voel, 'n verhouding kom nie natuurlijk, dit is werk, jy moet die altijd werk. Nou, ek wil, jy, obviously, jy kan ook nie 'n verhouding maak werk as daar nie liefde is nie, en vir liefdeheid, dit moet bly. Jy weet, ek weet, baie mense sê vir liefdeheid gaan weg, ek denk jy net wenig so nie, daar is tye wat ek nie verlief is op om nie. Maar, ek denk, dit is baie harde werk, en jy moet kies om te wil werk, want, dit is baie maklik om op te gee. Nou, tussen julle twee, wie is die meeste romantiese? Is jy romantiese persoon? Ach, sonder twyfel ek. Ach nee, dit is dan eers vraag nie. Nou moet jy ons gesê, hoe het jy gevra om te trou? Was dit romantisch gedoente? Ja, kyk, ek moet ook sê, ek is ook nou nie so romantisch. Jy moet asblief toch nou nie elke dag vir my huis aankom met blomme en een rooi tapijt en so nie, want dit sal vir my net te veel raak. So Skalk, hy ken my ook goed. En hy, ja, ek waardeer hoe hy so nou en dan sy, ja, wat hy vir my sal doen. En met ons verloving, ek van kleins af al. Ons het naweek huis by die Vaalrivier gehad en 'n boot en ek ski al van dat ek baie klein is en ek love waterski en wakeboarding goeders. So 'n boot en water is vir my ook een van my absolute happy places. En so toe die dag, ek het nog met Einste by Lindy stryde om, ons sou daar gaan eet hierdie middag, het was 'n sondagmiddag, en op pad daartoe, toe sien ek hy vat so 'n bietjie van 'n detour. En toe ons nou is ons al lank saam, so ek moet sê, sodra nou iets anders gebeur, dan denk jy, mag ons ook nou, is dit ook nou die oomblik? Ja, wat gebeur? En mense kan my nie sommer uitvang nie, ek weet hoor, so ek het gedink, ach, ja, whatever. So toe gaan ons nou, toe eindig ons in Harties op, daar by die Marine Club, en hier kyk ek toe hy vir ons een houseboat. En hier, toe hy die boot oopmaak, toe is hier so sakke gepak en alles, en ons gaan uit op die houseboat. Nou is dit baie lekker, ons is die hele dag daar, ons braai een bietjie en hier sit ons op die dek met die sonsondergang. Dit is stunning, nou weet ek, dis nou. So dit is kyk, dis die ene oomblik wat jy my stil kry, so ek nou weet hy gaan nou. En ek sit en wacht, nee, toe doen nou niks. Toe sê ek so, yes, dit was die oomblik, dit was nou baie mooi. Toe dink ek, ok, hy wil my laat dink dat hy my gaan vra, maar hy gaan nie. En toe gaan die hele aand voorbij en ons eet verder en whatever. En toe net voor ek gaan slaap, toe sê ek van, hoor jy, ek in my eigen in my gaan. En toe is ek opstaan, toe bly op sy knie. En dit was seker wat, 10 uur in die aand. Maar toe is dit nou stunning, dit is vol maan en jy weet ons alleen daar op een houseboat. So hy het geweest, jy dink en hy het ook my bos gelijk. Ja, en ek dink hy het gewacht, maar ook die rede is toe nou,
toe hy vir my vra, toe die eerste ding wat hy vir hom vra, ek het hom dadelik, ek het gesê, het jy my pa gevra? En toe sê ek nou vir hom, ja, toe sê vir hom, hoekom het jy so lang gewag, ons kon die hele dag gevier het, toe sê ek my nie, hy ken my, ek sê nou van die hele tijd op die phone gewees het. Maar dis het my, waarom is jy nog doen, hierdie jaar 2015 leen nog voor, alhoewel ons nou al in die jaar is? Wat? Wel, hierdie jaar uiteraard is die groot ding nou om net hierdie swangerskap klaar te kry. Maar weet jy wat, ek het vooral toe ek ma geword het, dan baie keer is jy bietjie uit die industrie uit of jy weet, want jy is besig en so, maar ek het net besef, ek kan hierdie industrie kan nie, ek kan dit nie uit my lewe of uit my bloed en uit my are uitkry nie, al wil ek is mal oor dit. En so ek wil nooit ophou nie, ek wil bietjie meer audities weer doen en in fliek speel en wat ook al, jy weet. En wat ek nou gedoen het intussen, Anel Alexander, hulle het 'n nuwe produksie waarin hulle werk, 'n film wat aan die einde van die jaar uitkom, Sink. So ek was nou net 'n bietjie in 'n toneel, jy weet, 'n supporting actor vir hulle. Net om weer 'n bietjie assistensie maak om te probeer. Ja, ek love it, ek is net, ja. En dan ook, hierdie is nog 'n groot, ek kan nou nie veel sê nie, maar ek gaan in 'n, ons is besig met 'n musikale projek, saam met Lindy Strydom en Lisa Bronner en Belinda Bronner. En vraag maar vir hulle bietjie meer, want ek gaan nie, ek wil nooit ophou nie. Want ek denk ook hoe jy aanhou, behalwe dat ek so lief is hiervoor, hou mens altyd aan groei dan. Is so. Hoorie so, baie dankie dat jy kom kuier het. Ek sukkel nog 3 ure met jou sit en gesels. As mense jy wil dophou, waar kan jy nou dophou? Twitter, Facebook? Ja, ek is op Twitter, ek is op Facebook. Ek moet sê, baie keer gebruik ek dit ook vir 'n persoonlike platform. So, ek is nie noodwendig vreeslik om net doen en later, maar dalk, jy gaan dalk baie van my seuns sien. Ek het altyd gedink, ag, hierdie mense wat net oor hulle kinders en ek is een van daai. Maar ja, ek is op Twitter, ek is op Facebook, ek is op Instagram. Ja. Wel, daar het jy dit, daar is geen keer aan hierdie dynamiese blonde dame nie. Lekker Celeb.